Hallo en welkom hier so by Farm Space Nampo Kaap 2024. Ek praat bietjie met Dirk. Hoe lyk die skou tot dusver? En wat kan jy in die toekoms verwag? En net so hulle algemene gevoel oor die skou en so voort. Dirk, hoe lyk dit? Goed met jou, Jopie. Nee, wat rustig, die dinge loop. So ek is net bly vir die ou wat vandag se weerbestelling ingesit het, nê? Nee. Ja, ek moet sê ons is eintlik geseënd dat die weer hou goed. Ons, die eerste dag was ons bietjie 'n paar winde gewees, maar nou het die weer goed gehou is en vandag is 'n lieflike dag. So ons is baie bly daarvoor. Gister was ons 'n klein bietjie van 'n reënbuitjie gewees, maar wat's Nampo Kaap nou sonder 'n reënbuitjie? Definitief, nê. Nee. Ons is hier bly is rond is bly as jy die skou deel, want dan weet hulle kry water, ja, nê. Nee. Sê gou vir my, hierdie jaar het julle die skou nog groter gemaak. Nee, daar is nog extra standplaatse enzovoorts. En ek het net een beetje gepraat, julle is baie happy met die nommers en al die goeders van die ouens wat daar is. Hoe groei die skou? Nee, hy groei baie goed. Bredasdorp Park NPC het regtig baie moeite gedoen. En die besoekers is hier so wat vir ons een groot voordeel is, want as ou uitbrei moet jy weer die besoekers ook kry. Nee, so, dit het vir ons, dit, al twee dae het ons nog beter getal as laas jaar gehad. So ons sien regtig uit na die dag wat nou kom. Môre is weer ook 'n groot dag vir ons. En ons is regtig geseënd om te sien hoeveel mense hier is. En dit klink of die uitstallers goed besigheid doen en dis tog vir ons die belangrike deel van dit bly 'n besigheidsekspo. Want hoekom spandeer Graan SA tyd en effort en moeite onder raas op ons nou in Nampo? Hoekom moet daar in Nampo Kaap wees? Ja, as mens gaan kyk wanneer ons Nampo in Botawil hou, is mooi in die Kaapse planttyd. En dit is vir ons belangrik om dieselfde platform vir die Weskaapse boere te kan neersit. En dis hoekom ons dit hier kom vestig het. En ons het 'n goeie vennootskap met Bredasdorp Park NPC aangegaan om dit reg te kry. En nou kan ons die tegnologie vir die Weskaapse produsente in die winter reënvalstreek kom neersit. En hulle kan ook die toegang hê tot daai platform. 5 jaar terug, nê? Ja. Dit is 5 jaar, 6 jaar terug al, ek ben nog 18. Nee. Ja, hy is 5 jaar terug, so hy is nou, Nampo Kaap is 5 jaar, maar hy kom al oor 'n geskiedenis, Bredasdorp Park kom al so 30 jaar saam, so, ja, dis lekker om deel van so groot geskiedenis ook te maak. Maar sê vir my, die goed wat julle daai jare, en ek weet ons is na hulle COVID ook deur in tussentijd en al die goeders, maar dit wat julle daai tyd in plek gesit het, lyk het of dit besig is om vrugte af te werk. Natuurlik, ek dink van dag 1 af het dit vir ons die vrugte afgewerp met dit. En dit gaan dieselfde kultuur, nee, dit gaan oor 'n plattelandse gemeenskap wat mens ook ondersteun. Ek meen as jy nou na Checkers toe gaan, die in die dorp is hy leeg. As jy kyk hoeveel kos verkoop word wat dit weer na nuwensgewende organisasies toe gaan, so haai kulture bly daar. En wat lekker is van die Kaapse skou is die Kaap is 'n streekse skou. Die expo hier is 'n streek expo en dit beteken dat ons regtig die lokale handelaars ook onder. En sê vir my, hoe lyk jou toekomsplanne? Ek meen die toekomsplanne kyk ons altyd om verbeter. Ons kyk waar kan ons verbeter. So ons werk nou saam om te kyk wat kan ons nog beter doen vir die toekoms. En ja, ek dink dit vir ons gaan dit altyd oor hoe maak ons dit beter en nog beter en nog beter om vir elke jaar om 'n nuwe ervaring vir die besoeker te gee. Uitstekend, Dirk. Dankie baie. Dankie, Chopie. Right. So, julle moet verskoon, hier is so semi van 'n tegniese glitch, maar ons is daar. Ja, dan gaan ons. Right, dit is Dirk Strydom hierso van Graan SA af. Okay, Nampo Kaap, nê. Nee, hierdie ding is besig om van krag tot krag te gaan. As jy in die toekoms belangstel om jy uit te stal en jy weet nie, moet jy nie, ek kan jou sê, as jy moet te werd, kom met hulle in contact, en dan gaat hulle vir jou die wereld oopmaak hieronder. Dis die van Farm Space af, tot volgende keer, groete.